Na aanleiding van Sondag se boodskap wat ons gebid het, die Here gevra het dat hy ons geestelike oë en ore open, dat ons werklik kan sien. Kom Matteus 5 vers 8 in my hart op, wat sê: "Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien." En so skrif wat my so eers so 'n bietjie vang en ek voel, "Sjoe. Wie van ons is werklik waar rein van hart?" En as dit wat dit is wat dit vat om God te sien, dan voel dit amper so onmoontlik om vlekkeloos te wees. Maar so weet ons na aanleiding van die week voor dit se boodskap dat in onsself is dit onmoontlik om vlekkeloos te wees. Dit is alleenlik in Christus wat ons vlekkeloos voor God vertoon, wanneer ons sy geregtigheid word in Christus. Maar so is dit ongelooflik hoe die Here hierdie woord oopbreek om wat dit beteken om rein van hart te wees. Beteken nie om nie geen foute te hê nie, om perfek te wees nie. Maar dit beteken om werklik waar ons 'n innerlike opregtheid te hê, ons innerlike doelwitte en planne in lyn te hê met wie God is en sy woord. Om rein van hart te wees beteken my motiewe is nie myself, my eie nie. My motiewe is opgelyn met die woord en wie God is. En hy sê dan sal ons hom sien en dan sal ons hom ervaar. En so is dit so groot waarheid om te besef dat God is nie iets of iemand wat ons kan gebruik om my motiewe te beleef en te sien nie. Dat ek het dalk my eie planne en God is maar net 'n middeweg hoe om ek daar, of nie 'n middeweg nie, 'n middel om my eie planne te verwesenlik. Maar God sê hy het 'n plan en wanneer ek my hart en my planne oplyn met syne, dan ervaar ek hom, dan sien ek hom. Mag hierdie waarheid vir ons 'n werklikheid word. Dat dit nie 'n las is om te dink ek moet perfek in myself wees om God te sien nie, maar 'n innerlike opregtheid hê dat my lewe in lyn is met syne en dan sal ek God sien beweeg in my lewe. Mag jy die Here ervaar in hierdie week, van hierdie naweek en God so sien. Die Here seën.